Hallo, ek is Matthijs Marie en jy is by die Atterbury Theater. Ons is allemaal hier saam met een grootse project vanavond en tot op hier denk ek staan die nommer op 20.000 mense in 65 lande Afrikaans sprekendes wat met ons hierdie concert gaan meemaak. Die idee vir die concert het maar soos menige ander idees sondag aand na die presidentse toespraak ontstaan. Ons as 'n publieke venue het besef ons sal ons deure maandag moet toemaak, maandag wat nou verby is, want ons het 'n 400 kapasiteit en ek dink selfs al sou ons onder 100 kon inpas, wil ou nie graag die boodskap uitstuur dat ons nie hierdie ding ernstig opneem nie. So ons het reeds sondag aan die eerste gesprekke gehad en beplan wat kan ons doen. Sê die reaksie van die kunstenaars was oorweldigend positief. Jy weet, ek lag nou as ek terugdink, 'n paar dae gelede, nog nooit in my lewe het ek 10 kunstenaars gebel en gevra of jy eerskomende Saterdag aan beskikbaar is en allemaal antwoord ja nie. So dit is nou maar of die lag by die traan. Almal se gesindheid was net, ons moet saam staan, ons moet iets doen, dit is ons plig en mandaat as kunstenaars om 'n boodskap, 'n groter boodskap te probeer verkondig. Jy weet, en ek dink daai boodskap sou wees eerstens, wat beteken dit om te stroom? Is dit maklik? Is dit rocket science? Is dit iets wat wel 'n moontlikheid bied vir die toekoms? En tweedens, wil ons nie geld vra met hierdie ene nie. Hierdie is 'n tree van ons af gratis na die publiek toe, die wyeer publiek en soos ons nou gesien het, is die nette regtig net so wyd uitgegooi en ongelooflik om die ontvangs te sien. Al om vir 'n lens te sing is natuurlik nie so lekker soos om vir 'n gehoor te speel nie en ek dink 'n ou besef, jy besef eers hoe baie jy 'n gehoor nodig het wanneer jy hulle nie meer het nie. Maar daarom dat ons besluit het die teater, die leeteater, en ek dink dis ook 'n simbool vir 'n klomp mense in die kunste-industrie. Ek dink ons boodskap aan die publiek is maar eintlik die publiek se boodskap aan die publiek. Jy weet, is ons boodskap aan mekaar, as gesinne, as familie, as vriende. Eerstens is dit wees veilig. Jy moet hierdie ding hanteer met die nodige respek en met die nodige erns. So as ons hier en daar ligtelike grappie maak, dink ek is dit bloot net oor ons wil sê, ons gaan die beste maak van hierdie situasie. Dit is ons brood en botter. Hierdie teater het bykans 30 vertonings gehad net binne die volgende 30 dae en so is daar baie ander teaters om nie eers van die kunstefeeste te praat nie. Jy weet, ons is allemaal regtig in dieselfde boot en dit gaan nie hier oor wie die eerste 'n tree gee in die rigting van stroom nie. Dit gaan net oor ons staan in solidariteit saam, ons moet nuwe inligting inwin oor wat se opsies ons het om aan die lewe te bly vir die volgende paar maande. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.